Welkom terug by die Groot Ontbyt. Dis 'n verskriklike geklets hier agter die skerms terwyl jy advertensies kyk. Is ons aan die kuier en ons kuier vandag met Venter. Ja, Venter. Nou kyk, daar's 'n kompetisie gewees, Afrikaans op die platteland. Dis 'n talentkompetisie. Venter het gewen en hy het 'n ongelooflike liedjie gesing waar ons nou nog gaan gesels. Goeiemôre Venter. Môre julle, hoe gaan dit? Lekker, dankie. Dis heerlik om 'n nuwe jong kunstenaar by ons te verwelkom. Dis is lekker om jou te chat vanmôre. Kom ons praat eers, Venter. Waar kom jy vandaan? So, ek het groot geword in Pretoria, in die Moot-omgewing. In die Moot? Ja, in die Moot. Die Moot maak jou groot. Ja. Hy dien verseker. En op skool, in watter skool? HTS John Foster. Jy sien, John Foster. Nou moet ons praat oor rugby, want ons het nou terwyl ons advertensie aan was, het ons oor rugby ook gesels. Jy het ook rugby gespeel, né? Ek het rugby gespeel. Groot rugby speler gewees op skool. Dis al wat ek gedoen het. Ek het eintlik gedink ek gaan wil rugby speel na skool. Ja? Maar toe het ek was 17 gewees. My eerste jaar wat ek eerste span gespeel het, kry ek kniebesering. Uit vir 8 maande gewees. En na 8 maande het ek dan weer begin gitaar speel, want ek niks anders gehad om te doen nie. So begin ek met gitaar speel en bietjie sing en dis maar waar ek op TikTok en Instagram al begin het. Dis maar. Hoorie, ek gegaan met skramskakel. Wat 'n posisie het jy gespeel? Skramskakel. Jo, jy kan mooi Sien, ek kan sien so skram talent so, scout. né? Jy moet 'n talent scout word. Het jy jouself leer gitaar speel? Ja, ek het myself weer gitaar speel. Eintlik 'n baie snaakse storie. My ouma het eintlik, ek was 8 jaar oud gewees, ek koop sy vir my so 'n ou cash converter gitaartjie. Net so ek was so R800. Ek het nog steeds so een, moenie worry. Ek het hom ook nog. Ek dink een wat as ek toe self gekoop het, was ook maar so R3000 se cash Crusaders gitaar. Maar daai gitaar het my ouma toe vir my gekoop. Ek sê nee, ek wil 'n gitaar hê. En sy het hom by die huis aangebring. Ek was excited geweest, maar die ding het toe net in die kamer gestaan vir omtrent 10 jaar. En toe ek nou seer gekry het, dink ek het nou niks om te doen nie. Ja. So kom ek leer gitaar speel. En ek het so begin maar die verskillende drukke en so begin leer en laat ek begin gitaar speel, maar dan sê ek nou moet jy sing ook en gitaar, ek kan net gitaar speel. Nou begin ek sing ook. Waar kom jy sing vandaan? Het jy op kore gesing? Het jy gesing in die kerk? Waar kom sing vandaan? Ek het glad nie enigsins kultuur en goed gedoen op skool nie. Ek dink in die laerskool het ek maar revue gedoen. Ja. So, maar ek het glad nie gesing voor mense of in koor of enigiets nie. Maar ek moet sê musiek kom al van kleins af. Weet in ons huis het ons maar baie verskillende musiek geluister en so. Soos? En ek kyk, so my ouers in hulle huis was dit, jy weet, die 2000 Afrikaans en 'n bietjie country, soos Ray Dillon, Nicholas Lou, Unita Teens hulle, en 'n bietjie Don Williams en so. En dan so my ouma het ook altyd Elvis se gospel albums, bietjie Matthys Roots, sulke goed geluister. Ja. So ja, dit het eintlik maar van kleins af gekom en ek het eintlik baie natuurlik vir my gekom. Ek het net altyd ek het net begin sing. Dit was nie net al daarvan gehou om te doen. Ek het dit nie vir mense gedoen nie. Ek was baie bang om dit te doen. Maar ja, dit het baie natuurlik vir my gekom. Maar dit is so lekker. Ek weet nie hoeveel guts dit dan moes gevat het om vir 'n sangkompetisie in te skryf, Afrikaans op die platteland. Jy skryf toe vir die kompetisie in. Hoekom het jy besluit om dit te doen? Eintlik het hulle het op sosiale media ding gepost waar hulle het nou hierdie kompetisie om nuwe talente soek. Ja. Maar hulle gaan nou nie inskrywings vat nie. Hulle gaan letterlik op sosiale media gaan talent soek. Ja. En ek het geweet van Afrikaans op die platteland en geweet van die talentkompetisie, maar ek het dit toe gesien. Ek skryf nie vir kompetisies nie. Ek sing by die huis of jy weet, dis vir my vriende om 'n vuurtjie. Dis vir ek sing. Ek sing nie vir op groot stages nie. En eendag toe kry ek net 'n oproep. Nou hoor jy stel jy belang. Ons wil jou graag by Afrikaans op die platteland hê. En ja, dis spring ek net. Ek sê ja, ons gaan. Nou, hoe presies het die kompetisie gewerk? Hoeveel liedjies moes jy sing? Moes mense stem? Was daar beoordelaars? Ek weet eintlik hulle het maar gekies. Hulle het gesê as ons soek talent om te kom optree en as jy moet daarom op sosiale media wees. Ja. En ek het toe al nou, dis was seker al 3 jaar wat ek nou op TikTok en Instagram al gereeld liedjies opset van hoe ek sing. En ja, dit kies hulle my maar net. Ja. Nou, die kompetisie wat jy gewen het, op sosiale media vir ons vandag vir ons kykers, of hulle al iets in hulle lewe gewen het. Jy weet 'n kompetisie wat hulle ingeskryf het of so. Het jy al vir kompetisies ingeskryf gewen? Nee, gewoonlik as ek inskryf of wen ons nie. Ek sien self, dis regtig 'n probleem daai. Nou Venter, jy het met die Afrikaans op die platteland talentkompetisie het jy 'n liedjie, ek gaan nie sê wat se een, jy moet nog vir die mense sê wat se een jy gekies het. Vertel ons bietjie, hoekom het jy die liedjie gekies?
Okay, so die liedjie, dit was nou deur die winters van Teens gewees. En ek dink ek het voor Afrikaanse platlaat het ek 'n videoetjie gemaak van deur die winters. En hy het baie goed gedoen op sosiale media. Die mense het ek gooi baie goeie kommentaar, baie liefde gewys vir my. En toe besluit ons net maar kom vat ons nie net hierdie liedjie. Ons sing hom vir Afrikaans vir die platteland. Ons maak 'n video van ons kondig jy aan, jy het nou gewen maar met hierdie liedjie. En daai video en hy doen net so goed. En gaan toe Afrikaans vir platteland toe en sing die liedjie op stage met ek dink nog 6 ander liedjies ook nog want dit was 'n hele show geweest. En hierdie komplimente wat ons alles gekry het met die liedjie en so was net so goed geweest. So ja, toe kies ons ook om nou te rekord dat ons hom kan vrystel wat ons Vrydag gedoen het. En dis jou eerste vrystelling wat jy het amptelik, ek weet hierdie ene. Het jy enigstens nogals onder druk gevoel? Jy weet jy sing 'n liedjie van Teens Jordaan, 'n liedjie wat mense goed doen. Voel jy 'n bietjie van daai druk aan jou kant om te weet, okay, dit moet op 'n sekere standaard wees? Ja, want ek sê altyd vir mense daar sekere kunstenaars se musiek of liedjies waarna jy nie raak nie. Want of jy doen dit beter of jy doen dit glad nie. So om dit veral met 'n Teens liedjie was dit baie uitdagend geweest want vir hy moet goed wees. Ja. So ja, maar ek dink toe ons die teaser gerelease het die kommentaar was nogal goed en ek sien die mense luister die liedjie. So ek dink ons is tot ons doel bereik wat ons doen wat ons wou doen. Lekker die liedjie. Ons gaan ons ook kyk na die musiekvideo's by the way van hierdie liedjie, so dit gaan lekker wees om te sien. Vertel vir my bietjie, jy sing nie net ander mense se musiek soos hierdie ene nou nie. Jy sing ook jou eie oorspronklike musiek, né? Ja, ek skryf my eie musiek. Nog nie baie van my eie goed het ek al soos op sosiale media gesit vir die mense om te sien, maar daar's so 'n paar al op en ook baie goeie komplimente gekry op die liedjies. So ek dink na hierdie liedjie, die volgende songs wat uitkom gaan dan iets uit my eie pen uit wees. So ja, ek sien baie uit vir dit, want dan is dit 'n bietjie 'n stukkie van Venter. So. Ja. Waaroor droom jy? Jy het nou jou hele loopbaan hier voor jou. Eerste liedjies vrygestel, kompetisie gewen, verstaan, hier gaan ons nou jou loopbaan begin. Wat wil jy graag bereik? Yes, dat is so baie goed. Eerstens wil ek dink ek wil eendag, so oor 'n paar jaar, daarom 'n gevestigde kunstenaar wees in die bedryf. Ek wil die hele Suid-Afrika rond toer en net shows doen naweek in en naweek uit. En dalk 'n bietjie werk saam met groot kunstenaars, soos ouens soos Rian Benari, ouens soos Appel eendag. Okay. Ek sal dit al sit ek net buite terwyl hulle skryf. Ek sit ek kyk wel op na ouens soos hulle, hulle musiek en die manier hoe hulle skryf en so is net fantasties. So ja, saam met groot kunstenaars kan werk, so groot droom is vir my. Nou is dit vir my so mooi dat jy sê, weet jy wat, al sit ek net buite terwyl hulle skryf. En ek dink dit is die mooiste kwaliteit van jou is dat jy leersaam is en gewillig is om net daai te doen. Verstaan? Dis nie net van okay, wag, ek moet saam met, jy weet, dis ek sal net wil bysit. Jy kry mense wat sê ek wil dit doen en ek gaan dit doen. Maar om net die waardering te hê, dit sal klaar 'n teken van volwassenheid in jou beroep en in jou talent. Goeie punte daar vir jou. Baie dankie, ek waardeer. Is daar enige, as jy nou moet droom ook oor internasionale kunstenaars, is enige internasionale kunstenaars om wie se wou optree? Sure. Daar was eintlik so baie. Ek dink ouens soos Luke Combs. Okay. Ek is 'n groot country fan. Ouens Luke Combs, Chris Stapleton, Cameron Marlowe. Ja, internasionaal. Yes, hulle sal graag eendag saam hulle ietsie ook wil doen. En vir die res van die jaar, wat lê voor? Konserte, waar kan mense kyk? So ons het so 'n paar shows wat al ingekom het vir die jaar. So ons gaan definitief meer begin shows doen en so. Definitief nuwe musiek uitbring. Dan kom nog so 1 of 2 liedjies uit hierdie jaar. So ja, dis mense kan maar ons sien uit vir dit. Venter, baie dankie dat jy draai kom maak het by ons môre. Dis lekker om met jong kunstenaars te gesels wat selfvertroue het, wat gebalanseerd is en wat reg is om die lewe aan te vat. Baie dankie vir jou vars briesie wat jy vanmôre in die ateljee gedoen het. Baie dankie dat jy kon wees. Dis 'n groot voorreg. Nou ja, ons gaan nou ook na Venter se liedjie kyk. So wees net 'n bietjie rustig. Ons gaan nou dit vir jou sing. Speel in Teens Jordaan. Mens, jy moet nou 'n kans kan vat om 'n Teens Jordaan liedjie oor te doen.